Loopse van Veeplaas hier op die La Rula Skou in Argentinië, Buenos Aires. Ons is hier so in die kleinvee seksie waar die skape en die bokke geskou word. Het 'n paar interessante feite oor die kleinveebedryf hier in Argentinië. Die grootste ras hier so Hampshire Down met Corriedale en van die tipiese Europese rasse soos die Lincoln en die Texan ook hierso. Maar interessant genoeg dorpers en boerbokke ook. Nie die mooiste dorpers en boerbokke wat ek al gesien het nie, maar daarom Suid-Afrikaanse verteenwoordiging. Die kleinveebedryf, ongelooflike geleentheid, dink ek, vir lande soos Suid-Afrika as die protokolle oop is en ons kan diere uitvoer, maar op die oomblik nog baie kleiner as wat dit 'n paar dekades terug was. Hampshire Down kampioenskappe gaan binne die volgende rukkie begin. Teelers is besig om hulle diere voor te berei. Die diere word uitgekam om reg te maak vir die skou en nadat hulle nou uitgekam is, word hulle sulke jassies aangetrek om seker te maak dat hulle nie weer vuil word nie. Van hierdie jassies is nogal interessant. Het definitief te doen met bepaalde kleure wat aan rasse gekoppel word. En die teelers is duidelik baie trots op die voorbereiding van hulle skape om hulle gereed te maak vir die skou self. Dorperskaap op die skou hier by La Ruelle in Argentinië. Regtig interessant om hulle hier te sien. Op hierdie stadium nog 'n baie klein ras en ook 'n ras wat miskien nie aangewend word soos ons sou verwag in droër dele nie. Bietjie van 'n moderas op die oomblik, maar ek dink 'n ras met ongelooflike potensiaal vir die toekoms. Die skouvoorbereiding hier in Argentinië baie soos wat ons gewoond is vir beeste. Die diere word op halters geskou, in die ring gelei en visueel beoordeel. Voor hulle in die ring ingaan, word hulle uitgekam soos wat nou die video gesien kan word. Hierdie spesifieke ras is die Scottish Black. Ook een van 'n paar Europese rasse wat mens nog nie in Argentinië sien. Dit gaan ons definitief nie sommer by Suid-Afrikaanse skou sou kry nie. 'n Lama is hier ook deel van die skou. Die lamas word hoofsaaklik gebruik vir beide vleis en hulle haar. Hier is pragtige kledingstukke wat gemaak word van hulle wol. Teen pryse wat 'n mens nie kan glo nie. 'n Poncho gemaak van lama kos enigiets tussen 8000 en 12.000 pesos. En dis omtrent 85% daarvan rand, met ander woorde, dit sal ergens tussen 5 en 11.000 rand per kledingstuk wees.